morning op hierdie Vrydag. Namibia and the world. InfoStream Namibia. Ja. Dis 'n Vrydagoggend, baie welkom Yes. aan almal van julle. Friday, the 16th of September 2022. I've got a question for all of you out there. Did you miss us yesterday? Ja, ek dink so. Aan die ander kant, ek moet sê daar was nie te veel mense wat trane gestort het nie. Ja. Ek dink baie van hulle het gesê good riddance. Jy weet, nou is ons ontslaaf van hulle vir een oggend. As ek nou so tussen die lyne moet deurlees. Tot my dogter uit Stellenbosch het nie 'n boodskap gestuur nie, maar sy het die foto's gelaat. Ek weet Karretjie Skarsens het so 'n traantjie gehuil daar gister op ons. Maar is reg, 'n bietjie sonder ons klaarkom. Ai. Karretjies, in afval baie dankie vir die pragtige video wat jy vir ons gestuur het oor daai olifant wat gered word uit daai modder dood. Ja. Dit is regtig mooi. How cool is that? Ons het 'n bietjie Dinsdag sal ons dit speel. Dis regtig 'n mooi storie ook daai. So baie dankie by voorbaat daarvoor, maar ons sal dit oordra na volgende week toe. And it fit right into our conservation program at the moment. Ja, Conservation Tuesdays altyd, né? Yes, Lekker dan. Conservation Tuesday. Ons nuusblaaie lyk pas half bleek. So bietjie soos die lug buitekant, baie mistig, stowwerig eintlik, en bitter droog, en dit spel natuurlik net een groot ding, en dit is brande. Brande, die begin van hierdie jaar, het daar verskillende plase afgebrand tot niks, en dit het nou weer begin in alle erns, en snaaks genoeg, hierdie brand, hierdie een wat uitgebreek het by Rehoboth is presies waar die vorige brande plaasgevind het, en ons het gelees vanoggend op die voorblad dat die burgemeester en 'n vriend in die veldbrand is in Rehoboth, in daai omgewing, is baie erg beseer, soveel sodat hulle 60% of meer brandwonde opgedoen het, en die burgemeester, sy naam is Enrico Junius, en 'n vriend van hom, Quentin Doofie Diergaard, is per vliegtuig na Grote Skuur gestuur, waar hulle nou behandel gaan word vir die brandwonde. Ja. Baie jammer om daarvan te hoor. Daardie selfde brandstryd het daarom teweeggebring dat van die ouens wat brand slaan kon wegkom en kon aangaan met die werk. Maar dis 'n baie hartseer storie. So dis daar by die Tsumes afdraai, dis waar die brand gewoed het. So 40 km buitekant Rehoboth. So baie hartseer, maar nou weet ons ook, en ons het gister gesien toe ons van 'n lodge af gery het, dat dit bitter droog is, oral oor. Yeah, we traveled a little bit up north, to an undisclosed location. But whilst Dirk and I were traveling to and fro, we basically spoke about the veld being so incredibly dry at this point in time. And because we've had such good rains historically now in 2022, the grass is really high. There's lots of grass in the veld at this particular point in time, which makes Namibia so vulnerable to veld fires. So let's hold thumbs that we can try and keep them under control. Die probleem is in die omgewing waar dit brand. En in baie gevalle is daar berge en koppe. En om brand te slaan in 'n berg en of net koppies is 'n onbegonne taak, want jy kan nie daar met jou voertuig inkom nie. Dis baie moeilik om daar te hardloop. En die eintlike ding is, hoe slaan jy vlamme tussen klippe dood? Dis nie so maklik nie. Ja. Jy weet, so as jy nie spuit toerusting het nie, dan help dit eintlik nie, jy gaan probeer die vlamme daar dood kry. And not only that, if once you are in a mountainous area, you find these draft winds coming through, which makes it even more dangerous. To be quite honest, I don't know how these firefighters and farmers do it, but I'm too scared for that job. I'm going to be honest with you. Nee, verseker. Die ander nuus gepraat van draft winds, die lugvelde is weer in die spervuur, en dit gaan oor sowat 860 vliegvelde in Namibia, wat op hierdie stadium 'n groot dilemma in die gesig staan. Nie omdat daar vliegvelde is nie, maar blykbaar volgens die NCAA, dis die Namibiese regulasiemaatskappy burger lugvaart owerhede, het hulle al van 2018 af gesê dat hierdie lughawes moet voldoen aan nuwe standaarde. Nou, dis nie sommer net wat se standaarde nie, dis internasionale standaarde. Maar dit gaan miljoene kos vir 'n boer om sy lughawe reg te kry, sy aanloopbaan en die fasiliteite, onder andere byvoorbeeld die een by Irindi. Nou, die ouens van AOPA, dit is nou die vliegtuigeienaars en die vlieëniersvereniging van Namibië, het gesê dat hierdie implementering deur die regering, en hulle wil dit nou Oktober maand implementeer, gaan absolute gevolge hê
katastrofiese gevolge. Luister gou hierna, dat die hoeveelheid mense, ek het nou gesê 860 vliegvelde gaan geraak word. Ons het in 2018, was daar 61.000 passasiers, wat onderskeidelik reg oor Namibië, na van die vliegvelde afgevoer of heen gebring word. Dit was toeriste, dit was jagters, dit was noodvlugte, dit was voorrade wat afgelewer moet word, en as hierdie nou hersien moet word, dan beteken dit dat onmiddellik 96 vliegvelde moet toegemaak word. So, al klaar, onmiddellik. I used to be involved in this kind of environment about 15 years back, and the Namibian Civil Aviation Authority, basically the regulator, in Namibia, you must understand that historically, we've had private runways at private properties throughout Namibia. Let's not forget about the terrible aircraft accident that happened in the Zambezi just basically 2-3 weeks ago. So now what happens is any runway has to have a specific standard which is regulated. Now, organizations such as, just using an example, any form of fly-in tourism, safari kind of organization, there are literally thousands of tourists, as Dirk says, coming into the country, and from Windhoek they depart by aeroplane to various safari tourist destinations. And subsequently, the owners of those respective runways now have to make sure that their runways are according to regulated rules, which in my opinion would be that at some stage, once their runways have been brought up to standard at very high cost, somebody has to come around and basically sign that runway off. Kyk, wat hulle hierso sê, en jy is heeltemal reg, hulle sê dat jy moet, die lughawe moet dan ondersoek word, Yes. deur die Namibia burgerlugvaart. Yes. Hulle moet dit nou gaan ondersoek, want daai regulasies is gepubliseer in 2018. Maar nou goed, nou kom hulle, maar die oomblik as dit gebeur, dan moet jy jou aansoek en jou permit kry. Ja. As dit nie verwerk word vinnig genoeg nie, en jy sit met 'n klomp toeriste op hande, dan het jy 'n ander probleem. Dan moet daai toeriste gery word van hier af. Yes. 1600, 1800 kilometer, maak nie saak waarna toe nie, moet hulle nou met alternatiewe vervoer Ja. gery word. Nou dink net wat doen dit aan daai toeriste se skedule. So- Net om mee te begin. Yeah. So imagine you are a pilot, you now want to land at this runway, and there are a whole herd of springbok, zebras, and kudus standing on that runway. So I can only imagine that, first of all runways, after they have been either extended in length or with other regulatory conforms, if you like, have to all get game fencing around them, number one. Onder andere, ja. Onder andere, Ja, you know? onder andere. Especially if you are in a wildlife area. However, I'd like to bring another aspect into this story. What about emergency flights to those runways? Ja, nee, Let's maar say dit is the so. emergency services and the aviators in emergency ambulance services, air ambulances. If you have an emergency there and you need an aeroplane and you can't get an aeroplane there because your airfield is not according to standard, I'd hate to see the liability claims on that one. Ek weet van noodvlugte wat al van 'n gewone teerpad gebruik gemaak het. Maar dis miskien iets heeltemal anders, 'n ander gesprek wat ons op 'n ander dag kan hê. Die punt is hierso, hierdie wetgewing gaan nou in werking tree die 1 Oktober. As jy nie jou permitte het, beteken dat jy mag nie die lughawe gebruik nie. Jy moet opgegradeer word van kategorie E na kategorie D toe. Okay. En so as jy nie in hierdie kort tyd jy nie jou permit het om Ja. die lughawe te gebruik nie en jy voldoen nie aan die vereistes nie, dan het jy groot probleme. En dis waaroor hierdie situasie nou gaan, en dit sal my nie verbaas as hierdie ding binne die volgende week of wat in die hof beland het. Yes. Maar nou moet ek ook aan die ander kant sê, onthou nou net, hulle het begin met 2018 met hierdie publisering van die nuwe regulasies. Nou is daar nie 'n paar ouens wat nou maar net weer neel omdat hulle te laat wakker geskrik het nie. Ons kan nie altyd alles voor die ministerie se deur lê nie, want hierdie proses het al baie lank gelede begin. So here's perhaps something just to think about.
maybe you can let it go through your mind. How many runways did you say were there? Kyk, daar's op hierdie stadium in Namibië is daar 860 vliegvelde. So why would we need 860 runways? Maar 96 is baie populêre lughawens. 96. 96. But we've got 800 and something. Yeah. So why don't we get together as a community, stand together? Let's say, for example, you're a farmers community and you've got fly-in tourists into that farmers community or into that tourist community. Identify the easiest runway in your immediate environment or area, and all of you get together and work together as a team in terms of that runway. Pretty much like a corporate, a body corporate, something like that. Maybe you guys need to get together as a team, and then obviously familiarize yourself with what are the regulations and what are the standards of such a runway. Yeah. And then make sure that when you speak to the Namibian Civil Aviation Authority, that you can come to some form of agreement that if you do that, if you then build that runway to conform with that standard, that you put them under, let's go, moral contract, which means if they've given you the regulations and you've built that runway according to that regulation, that they've got no other alternative but to sign it off. Because we've seen in the past how some regulators, I'm not saying who, have said, no, conform to these standards. And then once they get to that site, they're too scared to sign it off. Because once they sign it off, if there happens to be, let's say, hopefully not, an accident, who do we hold accountable then? And regulators shy very much away from liability. Hier is die ander Just ding checking waar, it out, né? ja, waar agter die ouens wat die regulasies nou op die boek gesit het. Ja. Hier is nou die realiteit van wat hier gebeur is. Om daai permit te kry moet daai boer in die eerste plek 'n landmeter-generaal uitkry. Daardie hele aanloopbaan en waarvoor hy gebruik word, moet dan sorgvuldig opgemeet en geboekstaaf word. Hoekom? Want dit moet op lugvaartkaarte gaan. Sure. Met die korrekte verwysings. So dis die tweede ding. So dis landmeter-generaal kostes, dan die korrekte inligting wat na die lugvaartowerhede se kaarte toe moet gaan. Dit verstaan ek. Jy kan nie aanloopbaan tussen niks en hey, kom land hier by my plaas. Hoe weet ek waar dit is? Nee man, vlieg net by die pad langs, dan kyk jy die bord. Jy weet, en dan draai jy daar af by die hek, draai daar regs. Die ander ding is dat as hierdie goed verbeter moet word, hierdie aanloopbane, en verander moet word, beteken dit ook dat daardie boer of eienaar moet 'n omgewingsimpakstudie laat doen. Yes. Nou ons weet almal dat omgewingsimpakstudies, dis nie asof daar 96 ouens rondloop wat vinnig kan ry na 'n plaas toe en dit gaan doen nie. So daai drie goed op hierdie stadium. Landmeter-generaals, lugvaartkaarte wat opgegradeer moet word en verander moet word, plus die omgewingsimpakstudies wat gedoen moet word. Dit word nie gedoen voor die 1 Oktober, behalwe as jy jou perdjies in die waarreg het nie. And please don't forget about airport safety and security. You might need to have a fire engine ready. You might need to have an ambulance there. If you've got an ambulance, you might need a paramedic or a doctor. You know, there are a lot of things that need to be kept in mind here. So we wish you guys good luck. We hold thumbs for you. We know that this is possibly not very good news that you've heard thus far, but let's work towards it. Geoparke. Namibië droom al van 2004 oor geoparke. En dit is die parke waar onder andere byvoorbeeld die versteende woud voorkom en so meer. 'n Hele strook geïdentifiseer sodat UNESCO aandag kan gee aan hierdie aansoek van Namibië. So veg die organisasie onder die leiding van Gabby Schneider. Hulle is al besig van 2004 af om by UNESCO uit te vind, kan julle hierdie gedeelte as 'n geopark in Namibië verklaar, wat natuurlik ontsettend baie sal beteken vir toerisme en so meer. Die park word van Irongo in die Irongo streek en Kaneno streek word dit beoog vanaf Swakopmund in die suide tot naby Sesfontein in die noorde, insluitende die versteende woud omgewing daar by Korrigas en dan ook die Spitskoppe. Ja. Hier's die probleem. 2004, ons sit in 2022. Wetgewing word gesloer deur die regering. UNESCO sê die wetgewing moet goedgekeur word vir die geopark. UNESCO is reg, ons regering op hierdie stadium wil nie die wetgewing reguleer en of toepas nie.
En hier lees dit, 'n gebrek aan wetgewing en 'n wyeer begrip van die geologiese parke vertraag Namibië se planne. Yes. Nou daar's 'n ander een vir jou. Sure. Ek bedoel, kom aan. 2004 is die ding aan die gang en daar gebeur net absoluut niks en so dink ek gaan UNESCO net sê ouens, ons het gesê wat gedoen moet word sodat ons die goedkeuring kan gee en die parke kan verklaar as geoparke. Dis natuurlik die wêreldliggaam, maar intussen sukkel en sloer dit by die regering om hierdie ding in plek te kry. So that what Dirkas just said, in relation also, just coming back one small brief moment to these runways and all that kind of stuff. Namibia is a fantastic tourist attraction all over the world. And Jens Schneider, who's our InfoStream supporter and one of our foremost contributors on the show, says, and I'm just going to translate it because he said it in German, he says, these are good suggestions, Kaufeee and Dirk. However, in terms of the runway, one also needs to think about tourists, once these runways are updated and they can be accessed. Tourists will then be more willing to travel to those destinations, eco areas, eco parks, whatever we want to call it. And then we can go and market Namibia even more out there by telling the rest of the world that Namibia is one of the safest areas to fly into and around. Why? Because our runways are within regulatory standards. So don't always just see the negative in terms of the immediate costs. Look at the future and who knows, you might just have a full lodge every single day. Dankie Jens, ek dink dit is wonderlik. Daar is maar ons kan nog baie lank daaroor gesels. Dit is natuurlik 'n baie duur om so 'n aanloopbaan te bou en vir die boere wat klein aanloopbaan het wat maar net 'n een jagter na sy plaas toe bring, as hy nou die moeite doen en die geld spandeer en die lughawe word groter, kan natuurlik ander tipe vliegtye ook daar land. Dis natuurlik die een ding, wat wil jy daar laat land? Wie en wat moet daar kom land? Ja. Baie geluk aan die bokboere. Se belonings wat julle gekry het by die Keetman skou, baie goed gedoen. Pragtige diere wat daar tentoongestel is en die handjievol boere wat werklik waar hulle beywer vir die bokboerdery in Namibië is regtig waar beëer en hulle is baie gelukkig met hulle prestasie. Gepraat van boerderye, die Franse aardappels presteer plaaslik in Namibië baie beter as enige van die kommersiële variëteite wat ons nou kry. En dit blykbaar word die plantjies en die vrugte pas baie makliker aan by die Namibiese omstandighede as enigiets anderster. So van die groenteboere word aangemoedig om te kyk na die Franse variëteite in terme van aardappels. Baie interessante artikel daar. En dan die vroue wat so 'n bietjie saamgestaan het hier in die buitewyke van Windhoek en hulle het 'n landbouleer en inspirasie sessie gehad. Pragtig kleurvol, julle kan ook daarna gaan kyk in die landbou nuus. En dan sommer een tong in die kies. Namibiërs, hier het julle dit. Is drank 'n duiwel of is drank 'n vriend? Kenners meen Namibiërs se uitdagings met drank is vervleg met 'n kultuur van sosialisering wat wyd amok kan saai wanneer kuier geen brieke het nie. Daar sê. Nou ja, verder sê ons niks nie. Drink responsibly. Daar's 'n ou gesegde wat sê branders het nie brieke nie. Ja. Maar ek dink daar's 'n paar ander goed wat ook nie brieke het nadat jy so 'n bietjie te veel ingeneem het nie. Daar sê. Okay, and then just slowly in closing before we get to the comments, obviously we thank NMH for always giving us updated daily information as well as the Namibian, the Republican and also the German daily Allgemeine Zeitung in the business insert of NMH today. Okay, and as you can see, here's a beautiful picture of food, and obviously it's Food Friday, and we'll get to food in a short while. However, the main headline over here should be of concern to all of us, and it says price monster hits 7.3% in August 2022. All right, remember we're halfway through September. The September figures are going to be even more interesting. But the price monster hit 7.3% in August 2022. Inflation in Windhoek stood at 7.9%. Yeah. So 7.9% for Windhoek. Let's compare that to last year in August, where it was 3.4%. Why?
probably because of COVID lockdown, hey, and the after effects of that. So now we all know what happened in COVID. Businesses closed, everybody started opening up again, and we had wonderful fuel increases. Wasn't that nice, right? And with that, everything just became more and more and more expensive. The private sector had no other alternative but to lift the prices. We've seen that banks are now very reluctant at giving out credit. We are sitting in an economic problem. Conundrum. And the only way that we can deal with this, because there is no other alternative. Yeah, thank you for bringing down the petrol price by $1.05 or whatever it might be. Little too late, isn't it? Because we're now sitting with 7.3% inflation here in Windhoek, or across Namibia, 7.9 in Windhoek. The only thing that private sector can do is lift up its prices. That's the only thing that can happen. En kos word eerste geraak. You cannot go out and now say to your business, hang on a moment, I cannot afford a price increase because customers will not buy from me. You're going to have to bite the bullet. Because if you cannot sell your products or your services at those prices, the only alternative would mean you have to sell them at a lower price, which maybe by not selling them, you'd be better off. Understand what we mean? So, look at your prices in terms of whatever it is that you sell, and I think you may need to consider whether you want to lift those prices. Kos is skaars, dis oral oor die wêreld, dra natuurlik by tot hierdie dilemma waarmee ons sit. Ja. En gepraat van petrolpryse, die sentrale energiefonds in Suid-Afrika het aangedui dat brandstofpryse, ons is halfpad deur hierdie maand, dat brandstofpryse die eerste week in Oktober weer gaan val. Met soveel so as jy vinnig daarna kyk, 95 sent vir unleaded petrol. Dit lyk vir my diesel gaan dieselfde bly, selfs bietjie duurder word in Suid-Afrika terwyl petrol word goedkoper. Dit is van die begin van die nuwe maand. Baie goed, maar dit is net omdat Brent ruolie op hierdie stadium verhandel teen 93 US per vat. En dit was die afgelope tyd was dit 123 US per vat. So daar's 'n verligting aan die een kant, maar aan die ander kant nie regtig nie, want jy mooi daaroor dink. Wie gebruik diesel? Al die groot vervoermaatskappye, al die boere en so meer. Diesel gaan dalk duurder word terwyl brandstof word goedkoper. So daar nog 'n stukkie nuus vir julle. Okay, just a couple of comments coming through. Nice to have everybody back again on this beautiful Friday. Piet Spies sê hallo, goeiemôre, goed om julle ook te sien. Maren Retief sê goeiemôre. Julle het vir julle gister lekker gemis. Lekker dis naweek. Terry Jenkinson, good morning. Also our chef Terry Jenkinson. Pierre Soden says, môre welkom terug. Sonja Breitschneider is betyds. Wynand Riet is ook op. Andrei Karretjies Karsten sê guten morgen. And then Jens Schneider, obviously. En Sonja Breitschneider, hier kommentaar hierso, sy sê, yes, Dirkas, jy het daar mooi bene. Nee? Dankie. Dan sy hou baie van jou bene. En nee, sy love ons show and keep it up, baie dankie Sonja. Piet Spies sê net ook dat ek sou sê dat waar dit die regering beheerde toeristeparke aangaan, dat hulle daai runways dan opgradeer, maar los die boere, die privaat boere uit. Flying is flying. Piet, ek hoor wat jy sê, maar jy kan nie die boere uitlos met hulle runways nie, because aviation rules are aviation rules. Ek sê ook maar net. En dan Jens Schneider sê net, one of the greatest assets of InfoStream Namibia is to have all the main news summarized in short and relevant chunks to tackle the day in an informed mindset. Thank you very much, Jens. Wie was ook lekker van InfoStream, dis die ouens wat vir ons bydra stuur. Yes. Soos Karra daar van die kus af vir ons 'n ding gestuur het. En toe ek dit lees, toe kry ek so 'n van 'n glimlag op my gesig en ek dink, really is dit moontlik dat mense in Swakopmund en ander dorpies by die kus gaan oes van die baaiplek af, van die strand, die wit klippe wat uitspoel, bakkies vol, gaan haal hulle dit, verpak dit en verkoop dit, of gebruik dit om hulle persele te versier. Dis mos blaattante diefstal. Aan wie behoort 'n klip? Dis dis die munisipaliteit wat die strande aanbetref. I see a safety factor, then nobody can pick them up and throw you with it. Wel, ek sê jou een ding vertel, dit vir my is verregaande, want daar's plekke wat wil bestaan, soos byvoorbeeld jou kwekerye, en hulle koop klippe aan, hulle verkoop dit. Maar hier kom jy uit en sê nee,
Dis dieselfde as mense wat langs die pad begin sand vir sand delf. En later het jy die massiewe kraters, al die sand is verwyder want hey, sand behoort aan die land. Yeah, but I mean, organizations that take out sand out of the rivers to build our houses, marble tops in our kitchens, I mean, those marble companies, they need to go to the Ministry of Mines and Energy. So maybe there is a way out of this where these rocks can be collected, because there might be areas along our Namibian coast that have got too many rocks. And therefore, I think applications to the mines of Daar is the Ministry of Mines to collect rocks. Ja, daar is in elk geval kennisgewing vir die van julle wat dink jy kan enigiets gaan oplaai, want dan geld dieselfde vir plantjies en bome langs die pad. Hey, come on man. Let me just take it out and go and plant it, want dit behoort aan die natuur. In Duits het jy gesegde vir iemand wat baie ryk is. Ja. Sê maar ek is baie ryk, dan sal ek vir mense sê ek ben steinryk. Ek is klipryk. Jy's ook Want daar's so baie klippe op hier. Ja. Ons sit eintlik op 'n groot klip, die derde klip van die son. Ek wil ook sê vir daai mense wat dit sê, jy's ook klipdom. Jy weet, want alles wat om jou lê behoort nie noodwendig. Jy mag nie meer ketties skiet nie. Ja. Want Goed, jy verplaas die klip. Ons gaan nou vir Claudia welkom sê hier by ons op die bank en ook vir Rousseau voordat hy weer vertrek het Namibia uit. Hy sê hy's nou moeg gekuier. Moeg. Hy sê hy wil 'n bietjie gaan werk weer vir 'n slag. Maar ons gaan vir hulle hier op die bankie. Claudia sal ons eerste gas wees. Stuur julle boodskapies. Ja. Laat hulle maar inkom op die Vrydag. Ons gaan oor lekkernye gesels. Wat so reg inpas met 'n Vrydag. Vintage Bar and Grill. The place that can properly fill your tummy. We have pub lunch specials every single Friday from 12 onwards. We have a full, battered game steak, liver mash and gravy, rump steak and draft, spare ribs and draft, mutton curry, meatballs mash and gravy, and many more. So come and join us for an awesome lunch experience. Vintage Bar and Grill. Always a good time. As Claudia nie wil nie. Sy kan praat watter taal sy wil. Claudia baie. Claudia, is dit Marcuzi of Marcuzi? Marcuzi. Marcuzi. Italiano. Is dit so? But don't ask me to talk. O nee. Ja, dis soos ek kleinsch met maar ek praat nie Duits nie. En maar baie welkom hier by ons. Don't we have a wonderful guest with us here on InfoStream this morning on this wonderful Friday. Friday we always talk food, remember? Ja, mense kan nie sê dis nie 'n koekerige Vrydag nie. Ja. Claudia, vertel vir ons van dit waarmee jy besig is, want ek het gaan kyk daarna en ek en Christo moes toe nou 'n keuse maak uit al die pragtige prentjies. Ons kon nie klaarmaak nie, want voordat ons kon klaarmaak, toe kwyl ons monde. Toe loop die spoeg van lus kry vir daai pragtige, wel vir my, ek weet dis koekies wat jy bak, maar vir my is dit absolute kunswerk. Ja, ag, as ek dink, dis alles wat ek vir myself geleer het. Want deur die jare, as ek dink, ek het by Werman op Brock gewerk. Ek het 'n goeie baas gehad, op Walter Dansbach. Maar daardie tyd het jy net gewone goedes gehad. So dis jou Black Forest, dis jou chocolate, dis jou mocha en gewone goed. And that was it. And that was actually it. Okay. Ja. And to be honest, I don't know how it happened, but somehow people start ordering cakes, funny cakes, and it's like, okay, and how am I going to do that now? So, Right. thank goodness for the internet, you can learn yourself. So you use the University of YouTube. There you go. The University of YouTube is a very, very cool place. But don't you think the demand for special designer cakes at the moment is a real opportunity out there? It is. I must say, the people actually want amazing cakes. Okay. And I try hard to actually do what they ask. And Sure. the expectation is high, but Yes. somehow I'm lucky I get it right and people are happy with it. That is fantastic. Ek dink is die regte tyd, want ons praat nou hier oor goed wat ons gesien het en wat lekker is, maar julle daai het dit nog nie gesien nie. Right. So kom ons kyk gerus hierna. Daar is van die pragtige, jy kan vir ons vertel, ons mikrofoon is oop. Yeah. So, Well, die eerste prentjie wat julle gekyk het is my Kersfeesbakkery. ja. Okay. And it's around the corner. A lot of German cookies that I'm making, also trying new stuff, and people start ordering like crazy. And even my gingerbread houses, I hope people will order some of them this year Okay. that they can see. And yeah,
I can just say it's fun doing it. These gingerbread houses in German are called Pfefferkuchenhaus. Ja. And from what I understand, when I was a kid and my mom told me the story, and my mom couldn't bake this, but my godmother could. Okay. It basically goes back to the children's tale of Hansel and Gretel, Yeah. Hansi and Gretel. You know, these two little rats were running around because they were naughty. They were chucked out of the house by their parents, isn't it? They wouldn't listen, these two of them. Yeah. And then they walked around the forest and they came to the house of a witch. Yes. Who had built one of these Pfefferkuchen, what do you call them in English? Kuchenhaus, gingerbread. Gingerbread houses, and they started eating from the witch's house, which they weren't allowed to, you know, naughty children. And she wasn't happy. Is dit Hansie en Grietjie en die 7 dwergies? Is Nee, dit die- nee, nee, is- die- is- Nee, jy's nog ver weg. O, okay, nee, maar ek kon nou nie seker. Kyk, ek was in standaard 6 vir 6 jaar. Toe moet ek AME toe gaan. So ek moet opvang op hierdie gesprekke. Goed. Ons het ook onder andere gesien en ek gaan net weer ons het daar's 'n massiewe hoeveelheid. Daardie het ek nou gesien, maar dan het jy hierdie tipe van koeke. Ek het die Jameson een gesien. Daai is that one- beautiful. that one Daai is amazing. En dan die huisies het ons gesien. Maar wat ek vir jou wil vra is as jy kyk na die temakoeke, soos byvoorbeeld daardie Jameson een, is maar net een wat ons daai huisie, ons het nou daaroor gepraat. Is dit 'n kwessie dat mense kom na jou toe en sê ek soek na so iets, hulle beskryf dit en dan ontwerp jy dit self? Of kry jy ontwerpe? Yes and no. Want beteken dan kom die mense na my toe en sê, "Okay, Claudia, my pa word 70." Okay. Ek sê, "Okay, eerstens obviously watse flavor soek jy, watse koek?" Funny enough, people are crazy about chocolate. Ja. That's the number one flavor is chocolate. Yeah, okay. And then red velvet. Ja. And then all I actually ask is what is their interest. Ja. En die pa se interest was Jameson. Okay. En Okay. die lekker ding is hulle sê, okay, dis die 70, dis die flavor, dis wat hy van hou, go do your magic. En doen Dis dit so toch lekker. That is toch lekker, amazing. ja. I'm sure that in the future we'll be ordering an InfoStream Namibia cake. I would love to make you guys one. Ja, dis regtig baie For mooi our birthday eintlik. perhaps, Ja. or maybe some maybe Ja, of towards miskien the year end or so. And we'll find the occasion. Okay. And then obviously we'll have would you on the love show to. as well. So Cake is hierdie supplier. nog steeds vir jou net 'n stokperdjie of het jy dit nou omgesit in 'n besigheid? Yeah, it was a hobby, Ja. and somehow I just decided to do my hobby as a business. Want hoekom kan ek nie iets doen nie vir wat ek lief is? Ja. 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 Ja, natuurlik. That's very important, Claudia. In life in general, do something that you love doing, that you've got the talent. And we can physically show you this because our chef for today, Chef Rousseau Hill, is actually standing ready with one of the cakes. And we'll be speaking to Chef Rousseau just now as well, with one of the cakes that actually Claudia has baked specifically for the show. So we'll just ask Rousseau just to bring it to us, and then we can have a look at us. Ja. Yep, Ja, let him jy come skuif op. right in here. Ek wil net gou daar 'n klein verandering aanbring. Right. Julle So here we have it. And maybe we must take Speckies away there a little bit, just so that we can see what's going on over here. Okay, Chef Rousseau, nice to have you on the show. Nice to be back. Okay, and it's Food Fridays, and we have you in the company with InfoStream Namibia, with Dirkas and Kaufeee, Claudia, bless and also Rousseau bless Hill. it, And look at this cake. It's like a little bit out of Jy kan hom so optel as 'n I'm bietjie just too skuinser. scared just now. I drop it, and then I'll really be in Nee, trouble. wat? Hey, Of Claudia kan dit ook doen. there we go. Claudia needs to explain this to us. So tell us more about this cake. Well, that's a strawberry mousse cake. Oh. I thought a fruit mousse cake, any kind of fruit actually, is actually great for summer. It's not too sweet, it's not too heavy, it's light. And yeah, you can actually use any fruit. Ja, dis nou baie goed gedink want ons het verlede week gepraat oor iets wat lekker vars is wat jy vat water, 'n bottel water
en wat kan jy daarby sit wat dit 'n lekker drankie maak, ja. En hier kom jy met 'n lekker somergebak. Oh, I wonder what Chef Terry has to say about this cake. Let's hear Ja. if he's got a comment out there. Ja, hy kan gerus. Kiri Soden sê, bou vir die Duitser 'n onderbergkoek. Oh my word. Ah, you've got me going there. Maybe I'll put that. En Lizelle Kotse sê, hello Claudia, nou water my mond. Daar's Jy vat so 'n koek en dan druk jy net die onderberg botteltjies daarin. Dit Dat sal hulle net daarin eintlik staan. werk. Ja, Dit dit sal staan net daar. werk. Dis dan is dit mos 'n tema koek. Exactly. Ja, Soos Karikies Karsten sê, hy sê daai Jameson koek wat ons nog net gehad het. Ja. Dit is iets wat hy sal wil hê. En dit is baie mooi nie. Ek kyk gou weer Prachtig. vinnig Yeah, daarna. let's just have a look at that again. Ja. The Jameson cake coming up. Let's have Daai a is look vir net where so it mooi. is. Net so. Yeah, no, that one. Daai is is my that's gunsteling in stunning. terme van kleur. Weet. Yeah. I think here it comes now. Klein Let's have a look. Oh, not yet. Not yet. Give it like two. There it is. Oh man. Ja, daar werk ek. Kyk, daar staan die Jameson botteltjies. Sommer alles gereed. Rousseau, baie welkom. Dankie Dirk. Wat sê jy van die gebak? Hoorie, dis fantasties, dis pragtig. Ek gaan vir jou een ding sê nee, ons as exec chefs. Jy kry exec chefs en dan kry jy patisseries, pastry chefs. Right. En exec chefs 99.9% van ons kan nie doen wat hulle doen nie. Dit is 'n heeltemal 'n trade kan ek sê op sy eie. kuns. Dis 'n kuns op sy eie en dit is daar's so min van hulle in die wêreld. Yes. En om die talent te hê om jouself te leer, is regtig dis fantasties. Hierdie is 'n beautiful cookie. Ek meen al die layers lê perfek. Ja. Hy's mooi geset en alles. Ja. En daai wat ons daar gesien het, ook is pragtig. Dis Ja. regtig. En die ding in confectionery is mense wil altyd en jy sal weet omdat jy daarmee betrokke is. Mense kom en dan het hulle hierdie fantastiese idees wat hulle wil hê. Soos jy gesê het met die sjokolade, almal soek sjokolade. Ja. Dan soek Yes. hulle Ferrero Rochers op, hulle soek Kit Kat sides, hulle soek hulle soek chocolate wafers in die. Ek sal vir jou sê dit is die ding. Dan stuur jy vir hulle 'n quote en dit kos hulle R6-7,000, dan wil hulle op hulle rug val en vra jy maar hoe kan die mense baie vra? Ja. Hulle besef nie wat kos dit en die ding, die tyd. Ja. Daar jy gaan as 'n patisserie, as 'n pastry chef, jy sal nooit jou geld vir jou tyd kan kry nie. Want die meeste tyd gaan Ja. Claudia, I'd like to ask you a question. Just a thumb suck, and you can generalize. But let's say the Jameson cake, or that wonderful cake you made with the flowers and the roses, that purple bluish one that we saw just now. How long would it take to make a cake like that? Well, the Jameson cake took me 2 days because there are 4 2 cakes days. in there. 2 days of make it. Is it full time? Baking it, 8 hours a day? baking it. Well, not totally full because there is another job that I have as well. So you've got to run it in conjunction. But if you were to make that cake, would it be one full day, 8 hours, 12 hours? No, it will still be 2 days for the Jamesons. Oh, The it baking, needs the to mixing, set and it it. has to set. Okay. En So die let's- dan moet jy die dekor doen. All right, so let me bring this into perspective for you. Let's say Claudia works 10 hours. I'm just thumb sucking on this, only for that one particular cake. Okay. All right, 10 hours on the Jameson cake. Right, to get this into perspective, you get a plumber into your house that works for 10 hours. Now, plumbers currently, I think their going rate is 700 or 800 Rand an hour. That's without material. That's just the labor. That would be then 8,000 bucks for the plumbers. Ja, ek dink julle pryse is realisties in terme van wat jy insit en wat jy sê van But I krag. agree with Rousseau on this. It's just this next level of artistry, isn't it? En die ander ding is wat ek nou ook van weet, van vorige gesprekke met chefs is daar word baie keer foute gemaak. En dan kan jy nie sê ek gaan hierdie pyp weer gebruik nie. Daai gebak, daai moet weggegooi word. Jy kan niks daarmee doen nie. Jy weet as jou mengsel nie reg nie, as jou resep nie reg is nie, dan verloor jy dit. So alhoewel dit 'n klein margin is, maar dit is tog moontlik, né? Maar nou is hy besig om te bak. Ja. En in die helfte van daai gebak gebeur daar iets en Gaan die krag af. is af. Ja. Dan val Oh hy my plat. word. Dan sê hy, Ek weet nie wie Ja. voorop. dan moet jy gewoon These are the risks we don't think about. Hoorie Claudia, ek wil of enige Rousseau, maar Claudia eerste. Vertel vir ons van iets wat jy moes bak en tyd moes reg hê en toe loop daar iets fout. Deel 'n bietjie met ons, net so 'n bietjie 'n guggel vir 'n Vrydag.
Kom ek sê so, dis nie die eerste keer so dit gebeur nie. Maar ja, dit gebeur baie. Jy het 'n resep, jy doen dit al 100 keer, so daar kan eintlik niks fout gaan. Ja. No way. Save yourself. Ja, maar die probleem is partykeer is die oond net 'n bietjie af en partykeer dis die warmte in die kombuis werk ook altyd. Ja. En dan skielik dink jy, jene, maar die koek is mooi, dis alles en dan maak jy die yskas hang nou af wat se koek jy doen, soos 'n moeskeyk kan heel skeef gaan. Ja. En dan het jy 'n pudding op die einde. Oh my Wat word. verander jy? Dan ja, en dan beteken is die astrom baie, ek is baie lief vir die astrom unfortunately, en dan kom my familie en sê nee, voor jy dit weggooi, give it to us. Nou eat it. So ek sê altyd as ek iets niets maak of so, dan sê ek okay, my familie is soos my testing guinea pigs. Ek sê daar's dit proef, werk dit nie? Astrom. I think we should be the testing guinea pigs of the there we cake go. Ons gaan definitief weet. Dan sien julle my amper elke dag. Sien jy? Rousseau, wat het met jou gebeur wat soort van 'n close shave was? Ek is in net- kos maak of Ja, bak ek is net uit die skool uit en toe sê ek by het Graceland Casino oopgemaak in Secunda in Suid-Afrika. Ja. En ek was deel van die opening team van hulle gewees. Right. So en pastry het my baie geïnteresseerd op 'n stadium en dit ek nou op daai die tyd wat die probleem nou gebeur het ek nou al cream karamels baie gemaak. En die dag is daar baie druk en dit is net dit gebeur en dit gebeur en ek moet 300 cream karamels maak. En ek maak die goed en dan kom in die oond uit die perfekste, mooiste cream karamel wat jy in jou lewe kon kry nie. Yes. Dus hy dink so hap dat ek vergeet om die suiker in te sit. Oh, no way. Dis hy hele die al 300. Maar So dit was nog wel 'n storie. Dit was een en ek het troue gedoen, 'n privaat troue gedoen in Omoruru. Nou daai stadium bly ons in Walvisbaai. Dit was as ek reg onthou was April maand. Nou ek weet nie julle weet hoe warm is April maand. ja. Ja. En ek het die chocolate koek, die troukoek agter in my bakkie mooi toegemaak soos hy moet wees, binne in sy bokse en sy cooling unit, binne in die foamelboks. Ja. En ek kom hier naby Omoruru en alles net. Dis ek lieg nie vir julle op die stadium 40 grade. Ja. So ja. Oh, Maar ek worry. joh. Ek toe ook daai koek so uithaal by daai Duitse gastehuis vir die volgende dag se troue. Hy het van daai flakes, daai chocolate scrapings Ja, gehad, ja. reg rondom so. Dit meer as die helfte van dit weggesmelt. Toe moes ek nog hy volgende oggend Weer daai koek reg. Koekbord. Gelukkig toe het op die bruid se tafel kom en alles, toe sy baie impressed en sy was baie happy. Ek sê vir jy wil nie weet wat hier gebeur nie. Sy sê nee, wys my. Ek wys haar die foto's. Maar sy was alright. Ja, Sy was baie happy oor die results nog steeds. Yes. Ons gaan gou advertensies vat. Ons gesels lekker, baie dankie vir julle bydraes. Laat waai met julle vrae of julle bydraes of resepte. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Most people understand the importance of getting a good night's sleep to ensure optimum performance during the day, which is why you need to invest in a good quality mattress to ensure you get the best sleep possible at night. We've got you covered. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13, Edison Street, Southern Industrial for a vast range of Medispine orthopedic mattresses to choose from, or call Pierre at 0811 29 7666. Feel the bliss of Oblivion. And we are Ek hou van daai advertensie wat sê good night, maar dis net vir 'n bietjie later bedoel. maar dis nog goeiemôre en baie welkom aan almal van julle. So the question that I have for Claudia, we're going to taste this wonderful strawberry mousse cake that you've made. Is there a special way to cut a cake? Like, can you just take a bread knife and just saw away of it? Or is there maybe some etiquette way how to... Well, really cooks now? well, first of all, with a knife. Oh, right. With a knife. And secondly, yes, some cakes you can
use a knife like this. A perforated knife, okay? And some Or serrated, there you go. Ja, daai. Some I wouldn't, some moes schon glad zijn. Oh, some must be like smooth. Yeah. Smooth. Smooth. But let's try. Okay, so here goes Claudia. She's going to cut the cook. Ja. Especially on the moose cake. Dirkas, there are the plates. It's like those big chocolate moose cake. Yep. Yeah. Usually take those non-serrated knives, Right. heat it up on the hot water. There you go. Wipe it and you just slice it, then it melts just what you need to cut. Hey, there you get the tip of the day. So excited about this. Excuse my fingers. Daar's ons koffiesin. Yeah, that is. Let's have Chef Rousseau That happens taste when the the cook. heat comes. Ja, on. mens kan sien dit word nou warmer, Dankie, nee. dankie. Warmer in die vertrek ook hierso by ons. Wow, this looks absolutely delicious. Now, the nice thing about Karretjies Kaarsens, hy het gesê hierdie koeke lyk so goed, hy het letterlik die computer se skerm gelek. And thank you for the compliment there, Karretjies. Hy vra, kan julle stuur 'n stukkie saam met FJ Logistics Ja, asseblief? ja, So, ons gaan vir jou sommer dit WhatsApp. Gepraat van WhatsApp, julle is welkom, stuur vir ons ook boodskapies. Ek kry dit, so wat ons vanoggend aangehaal het op ons WhatsApp nommer, dis +26481 Yes. 4328233. The nice thing about tasting on InfoStream is not everybody can taste at the same time because then there'll be silence on the program. And we can't have our viewers out there, so I'll just be talking to you. In silence. I have nothing to say. Okay, here I go. You guys better talk now. It's lovely. Daai gekraak en daai heerlikheid, daai wel strawberries. Ek kou dit, dis so lekker want dit mos so halwe crispy. Crispy, maar dit is baie lekker. Ja. Baie fresh strawberries is. Ja, ek dink It's nie frozen nie, so hy crunch. ja, dis die crunch. Exactly. And it's Claudia, sal jy vir ons so goed wees, so gaaf wees? En die resepte stuur. Would you share this No, recipe no, with us and our viewers out there? Are you willing to do that? Dit Oh, sal thank you. That would be no great. secret about it. Okay. Nee, ek wil This baie is graag. absolutely delicious. Ek gaan hom so 'n fotootjie neem en dan kan ons die foto saam met die resep op Facebook sit. Yeah, sure. Anytime. Ek dink dit sal wonderlik wees van dis meeste van die chef doen hulle bydra en dan stuur hulle dit vir ons. Yeah, 100%. Heerlik, baie lekker. You know what I like, especially with the fresh strawberry, that tang it brings through in the end. Yeah, that's Yes, true. yes, That's ja, true. verseker. It's just amazing. It's like that sweet and sour Yeah, mixture. combination, yeah. It's lovely. So whilst you guys It's beautiful. Oh. Thanks, I'm glad. So whilst you guys are chomping away at your wonderful strawberry mousse cake, I've also brought something along on the show, and it actually doesn't come from me. It actually comes from my mother-in-law, or Maya, as we call her, Susan Maya Debay. She also does her little home cooking, not professionally like Claudia does. She just does it for the fun. And I brought it along. It's in a little pink box over here. And what I'll do is I'll just open it up, and there we go. And for those of you who can't see it, these are pancakes, okay, pannenkoek, okay. And there's something very, very nice about this pannenkoek. Excuse my fingers, they are clean, and maybe I can give Claudia one of these. These are pannenkoeken, right, filled with milk tart. Milk tart. May I give you one to taste? Ja, dis absoluut Something different at least. This, Kerkbazaar se pannekoeke. die van julle wat hou van melktert, probeer dit 'n bietjie. Wat is melktert in Engels? Milk tart. Milk It's tart. like a vanilla Milk tart, yeah, Like a filling, custard- isn't it? custard Yeah. filling. Custard vanilla filling. Yeah, it will be a custard filling. Yes, so here we go, Dirk. Can I pass one Ja, to ja. you? There you go. Ja, Dit is ja. een van daai goed wat nie 'n Engelse naam het. Ja. Must excuse Yeah. me, I like to eat my pancakes. Dis with the Yes, fingers. ja. Go Dis right dieselfde ahead. soos koeksuster. Koeksuster, ja. Koeksuster is 'n koeksuster is 'n koeksuster. Jy weet. lekker. Dit is heeltemal So- ja. Ek het nog eene oor hierso. Ek wonder of ek hom nie vir Karretjies Kaarsens met FJ Logistics en dis baie toe moet stuur nie. But that's something completely new. Vir die van julle wat hou van melktert of melktert maak en so, give it a shot. And Well, my compliments, it's delicious. really, Dis baie lekker. oh, I'll tell Maya that. Yeah, Baie please dankie. do. This. Ek gaan myne eet voordat ons hier klaar maak. Terwyl julle net so lekker smil daar's nog gou-gou een van ons adverteer.
Goed, terwyl ons so smil lekker sit en onsself geniet. Dankie vir julle kommentaar. Ek kos hoor by Kaufeee wie en wat sê wat. The comments are coming through fast and furious. I've got to just go basically to the top. And ja, ons moet nou... Karretjies vra nou ook net, is Rousseau familie van Trinity? Nee. Terence Hill, Trinity. Oh, so it's got nothing to do with that. Or Bud Spencer also, no? Okay, en dan Lizelle Kotse sê, ons almal kwyl nou. Baie dankie. Okay, ek weet Zelly sit daar agter haar kantoor desk, tafel. Sonja Breitschneider sê julle is so snaaks nie. Op die Vrydag maak julle ons so lus. Dan kom maar ook Maren Retief soek ook. Wel, julle kan natuurlik, you can order these cakes because Claudia has got a business. And Claudia, tell us a little bit more in terms of your business. What is your business called? Claudia's Cakes and Treats. Claudia's Cakes and Treats, and you are on Facebook? Or on... Under my Facebook is normal like under Claudia, Okay. but if you go into my photos and everything, you'll see a whole line of cakes. All right. So you go to Claudia Marcuzi on Facebook and you can check out all the cakes that she bakes. And what would be the procedure for somebody to order a cake from you? Well, if you're interested in a cake, just phone me Uh-huh. and actually just tell me what would you actually like Okay. and what flavor would you like. Yes. For when would you like Yeah, it. sure. For when? How Yeah. long would that run-up need? It depends also on the cake, I Yeah, guess. exactly. Okay. It always depends. If it's like cupcakes, maybe 2 days before. Okay, right. You know, but if it's like a massive thing like a wedding cake or a doopkoek or Ja, Jägermeister, whatever you like, Ja, Right. it will take at least a week before to plan everything, Sure. to get everything designed. Right. The Pfefferkuchen, what did we call them? again? Lebkuchen, The gingerbread. gingerbread houses. Is there a specific time of year where people order them? Is it for Christmas time? It is or- for Christmas, but Okay. it hasn't happened yet. But maybe if people want something like, let's say, for the Harley Davidson shop, and they want a specific gingerbread house with Right. Harleys and the design and the logo. Yes. Doesn't have to be for Christmas. Can be in the middle of the year. Okay, so there So you have that's it. not a problem. Weet jy, Claudia, ek moet met jou deel, so in die COVID tyd, die eerste jaar en die tweede jaar, as Terry kyk, moet hy gou vir my reg help as ek verkeerd is. Het hulle by Silver Spoon Academy, het hulle so 'n navraag gehad van 'n ma, oor die gemmerkoek meisies. En toe het hy gaan sit en dink, toe besluit hy, maar weet jy wat, en ek dink dit was sy vrou ook, hoekom maak hy nie 'n kit? Met ander woorde, hy's die mure, die vloer, die dak, alles word klaar gemaak. Maar dan kom dit in 'n kit, in 'n boksie. En dan koop die mammas dit en die ma en die kinders bou dan die huisie Self by en mekaar. versier dit volgens die plan. Ja. En toe sê chef Terry vir my op 'n stadium, weet jy wat? Nou moet my vrou help want ek kan nie voorbly met die orders nie. That's Want toe ewe skielik in steede van net 'n koek bestel, word dit 'n ding wat ma of die huisgesin kan bou en self bymekaar sit. Ja, Yes. En dit was absolutely waansin hoe die mense bestel het. I think that's a good So, idea. ek dink dit is 'n baie oulike idee wat jy sê. Kom ons betrek die familie. Voordat ons met chef Rousseau gaan praat, oor ek wil graag hoor oor die projekbestuur met groot projekte wanneer jy vir soveel mense elke dag moet kos gee, 3 maaltye 'n dag en as 'n x aantal 100 mense. Wil ek net gou vir Claudia vra, jy's 'n vrou van vele talente. Ek wil nou by jou nog dinge weet. Oei. Ek is nou nuuskierig. Oh boy. Jou dansskool. Want jy gee ook dansklasse. Ja. Vertel vir my daarvan. Well, die dansskool en die bakkery is alles saam. It's called Dance for Fun. Like the name said, you come to learn, but you also come to have fun. Okay. As ek dink my jongste ene, deur die jare was 3 jaar oud. Ja. My oudste koppel was in die 80, 90s. Wow. Fantastic. En hulle wou gerock and roll het. En die Okay. oupa wou vir ouma gegooi het. Ek sê nee, asseblief nie, dis nie 'n goeie idee. Hy word nie gegooi Ek is nie. seker oupa het al op 'n kolvou mag gegooi. Ek sê los maar dat goeie ry, kom ons doen maar net die dans. Maar ja, soos ek sê, I'm open for all ages. Ja. Doesn't matter and it's just for the fun. There's no stress, no exams, Ja. no Okay, lekker.
Wat se dansstyle bied jy alles aan? Latin American Ja. ballroom. Okay. Bietjie langarm. Ja, dis die Obviously. gesogte dans. Ja. Obviously, ja. So Rousseau, jy? Ek bedoel nie wat dans jy nie, ek kan jy. Jy kan net vir ons vertel. Ek like maar van windsurf. Jy's weer 'n windsurfer. Ja. Nee, net so kortliks voordat jy nou die land verlaat. Net vir jou take op projekbestuur. Ons praat nou oor kos maak. Jy was nou betrokke geweest by die voorbereiding die kos maak vir 'n klomp mense. Wat is die kriteria? Wat is die goed wat jy moet toepas in so 'n situasie? Kyk, obviously jy het 'n sekere hoeveelheid, daar's 'n guideline in die industrie van hoeveel gram vleis, hoeveel proteïens, hoeveel gram starch, hoeveel gram al daai. Ja. So jy het jou grammage per person wat jy vat en jy werk dit uit. Ons het gewoonlik so op jou totaal sal ons miskien tot so partykeer 5 tot 8% bylaai. Ja. Want jy moet onthou jy werk op 'n rou totaal. Ek sien. 'n rou gewig. Ja. Soos as jy jou kan spur toe of wherever jy gaan as jy 'n steak eet, jou steak is 'n rou gewig op die menu. Ek verstaan. Ja. So dan moet jy dit net maar calculate en uitkalculate na jou wat jy nodig het. Dan is dit mos maar bestellings en alles en begin die kos bymekaar sit en van daar af is that's hoe dit is. Kyk, ek dink land en see is dan 'n bietjie verskillend. Ja. Wat op see is die gevaarpunt? Gaan dit oor getye, gaan dit oor onbeskikbaarheid van vervoer, gaan dit oor wastage? Wat sou jy sê is die grootste gevaar? Jou grootste gevaar op see is jy moet seker maak dat jy ten minste jou ekstra stok het. Die actual, soos ek vorige keer gesê het, jou actual rule at sea is jy moet vir alles in seil. Ja. Moet 40 dae se kos wees wat jy moet hê. Obviously sonder jou perishables. Dit kan jy opdop waar jy kan as dit moontlik is. Anders is dit frozen veg en daai goed. Want jy weet nooit wat se winde en seestorms kom op nie. Ek het nou in Israel was een van die deliveries delay, but ons het 10 dae window gewoonlik was toe 'n 15 dae window geweest. Ja. Jy weet en dan begin dit 'n probleem raak. Ja. Want dan jou vars goed hardloop uit, dit hou net so lank. So op see is jou grootste gevaar is maar jou is die natuur. Ja. Dis die natuur. Ja. As mamma sê besluit sy gaan nou vandag so draai, dan draai sy en dan kan daai ouens, hulle kan daar langs die wissel kom staan met daai container. Maar as die see nie reg is nie, dan gaan daai huiskraan daai dinge optel nie. Dan ek maar vergeet, hulle gaan hom nie aftel van daai boot af op hierdie boot nie. Ja. Dit gaan nie gebeur nie. Ja. Jo. Nee, dit is so en natuurlik gaan produkte gaan af. Ja, Daar kan jy niks doen nie. jy kan niks doen. Jy kan nie die natuur stop nie. Nee, glad nie. Ek weet dit is mos nou iets buite ons hande. En dan sit jy met die probleem van wie dra die kostes? Ja. Van daai jy weet, is dit die catering afdeling of die catering company? Is dit die kliënt? Iemand moet daai kostes dra. Ja. So jy weet daar's gewoonlik 'n redelike goeie verstandhouding tussen die drie partye, die supplier, die kliënt en die catering ou. Ja, Dat daar sure. 'n tipe van 'n cost splitting eventually in is. So hulle kyk daarna ook in die kostes verbandhouding. Ek weet vir 'n feit en ons gaan daarmee afsluit. En baie dankie nogmaals vir julle bydrae op hierdie Vrydag. Julle kan maar nog die boodskapies laat inkom want ons gaan nog 'n bietjie die weer ook bespreek. Daar's 'n klomp jong mense en ou mense wat nou sit en dink is wow, wat 'n droom, nee. Daai kry goeie geld, hulle is op die see en jy weet dis 'n lewe wat ek wil doen. Ek wil bietjie die geld gaan jag. Maar daar moet realiteite wees. Ja. 3 of 5 punte of 10 punte waaraan jy moet dink voordat jy so 'n loopbaan oorweeg. Gee hulle vir ons. Kyk, op 'n manier is dit dus veral as jy so lank weg bly soos ek. Die ou wat dit wil doen, as hy geen kind of kraai of iets by die huis het nie, is dit obviously vir hom beter, want die verlange raak groot. Ek beloof vir jou. Dit is een van daai dinge. En voor jy vertrek, dan sit jy en jy weet, dan's almal hartseer en al daai tipe dinge. Jy weet jy los jou mense agter. Ja. Dis die een ding. As jy in die catering gedeelte gaan en die ouens dink daar's groot geld, dis soos op land. Daar's nie groot geld in hospitality en catering. Ja. Daar is nie. Jou enigste voordeel is omdat jy 'n sekere tydperk weg van die land af is, het jy 'n belastingvoordeel. Omdat jy 'n Siemens boek het. Ja. Omdat jy 'n Siemens boek het en al travel jy privaat, kry jy afslagte op vlugte en daai tipe dinge. Ja, As jy 'n Siemens boek toon. Daai is die klein kern, maar die ouens wat begin beweeg in die tegniese gedeelte. Ja. Of byvoorbeeld jou safety en jou drillings en al daai tipe dinge. Daai ouens begin beter geld kry. Daai ouens kry goeie geld en hulle siklus is gewoonlik 6 weke aan en 6 weke by die huis. Okay.
Die ding nou na COVID, wat sy kop uitgesteek is, waar die ouens betaal word terwyl jy by die huis was, gebeur nie meer nie. Hulle het one-to-one gekry toe hulle by die huis was, maar dit gebeur nie meer nie. Ja. So wat gebeur nou? Nou moet jy besluit. Bly ek 3 maande by die huis, by die werk, en kom 'n week huis toe, of 3-4 dae huis toe, of bly ek 4 maande by die werk, en ek kan at least spaar om 2 weke by die huis. Ja. Dit is die ander gamble wat jy het. So jy moet op die einde van die dag is dit die finansiële gamble is die grootste impak. En soos ek sê, as jy 'n familie het en jy's op lang tye weg. En as daar weer 'n epidemie soos COVID is, daai ouens wat op die wessels was op daai stadium, party van hulle het 8 maande gebly voor hulle kon afkom. Wat van gesondheid? Wat van issues as jy byvoorbeeld onder kroniese medikasie is? Jy vat jou kroniese medikasie saam. Die actual strict rule daarvan is as jy maar wat jy moet doen, jy moet dit verklaar as jy op die wissel kom. Okay. Die dokter sal na kyk en seker maak wat die ding is. En as dit nou regtig baie as die ouens nou baie moeilik wil wees, dan sal die dokter dit hou. Ja. En hy sal jou daagliks na jou toe kom en hy sal jou medikasie vir jou gee. Ek verstaan wat jy sê. Maar jy gaan deur 'n groot mediese toets. So voordat jy op daai ding klim, het jy 'n mediese toets wat as hulle met jou klaar is, weet hulle van jou kroontjie tot jou klein toontjie wat binne in jou is, wat binne in jou aangaan. Okay. Dit is obviously drug en alcohol tests. Hulle doen bloedtoetse. Jy kan dit nie glo nie. Ek was geskok geweest om al die toetse wat te doen. Dis verskriklik intens. Maar as jy daai verslag kry, dan weet jy is gesond. Jy's okay. Jy's okay. Nee, ek kan glo dit maak sin. Jy weet want daai verslag hou net 'n jaar en op sekere wessels of op sekere gedeeltes van die wêreld hou hy 2 jaar. So dis 'n jaar of 2 jaar se herhaling. Rousseau, baie dankie. Baie dankie ook vir jou vorige bydrae. Ons sê vir jou sterkte. Dankie. And thanks for being good on luck. the show Yeah, twice, which was absolutely. fantastic. When you're back, we certainly would like to have you Absolutely. again It will sometime. be brilliant. Thanks. I enjoy it. Claudia, ook dankie vir jou bydrae. En vir thank you so much, daai yes. heerlike koek wat jy vir ons gebring het. En dan ek sal nou nie sê ek gaan jou by kooklesse sien nie. Maar miskien moet ek by die danslesse gaan aansluit dat ek dan net die ou lyf Met daai mooi bene wat jy So? het, wat Sonja Ja, sê. mooi bene. Ja. Dis waar. Hy's nie terwyl jy nou guggel en twak praat, ons sê dankie vir hierdie mense. Baie dankie Warta, baie dankie Monique, baie dankie. Ek moet sê ek is baie gelukkig. Ja. Kaufeee, waar is jou apparaatjie? Is Want weet jy wat, ons het hom nou vir 'n week lank gehardloop. Monique het gesê sy het geen kennis hiervan nie. Ja. Of die By Warta. herlaaibare batterye gaan hou. And it's still full. En weet jy wat, myne is vol. Daardie een is vol. Ja. So ek dink ons doen baie goed met hierdie batterye en die herlaaibare batterye. Baie dankie Warta. Get your Varta batteries Ja, this en weekend. baie dankie vir InfoStream. Ek dink ons is baie bly daaroor. Ja. En Kaufeee, kom ons kyk na die weervoorspelling. Just as en dan the die laaste weather, bydraadjies. Ja. So the weather for tomorrow and over the weekend, Monday, Tuesday as well, there is a warning from the Met Office. The Met Office in Namibia is saying cold Arctic air is expected in the south on Sunday, spreading to the Oopsie. central and eastern parts on Monday and Tuesday. Ja. Please take the necessary precautions. Dit gaan koud raak van Sondag af. Get the jackets out again. Ek Put the dink- duvets back again. Ek en jy het gister op pad het ons gepraat oor die wolkies. Ja. Die wolklaag en toe het ons nog gedroom en gedink dit is dalk reën wat op pad is. Yeah, there is Maar dit certainly het a nou type of nie- ja. moisture in the air, and I'd wonder what attracts it. Probably the smoke from the veld fires. Yeah. Because smoke and particles in the air obviously attract Yeah. moisture. Here we go. But in the meantime, tomorrow the interior in Namibia, sunny and hot to very hot over the central northern regions. Elsewhere partly cloudy and hot with a few odd showers. If it gets too hot, don't bake your cake and leave it outside. Windy weather will persist over the western half of the interior. The coast partly cloudy and mild with a few odd showers. Reën Ja. in the extreme Ja, south. daar's dit. Okay. Ja. Minimum and maximum temperatures for tomorrow, Windhoek 13 and 28, Swakopmund 8 and 18, Walvis Bay 11 and 21. We can always see a distinct difference between the temperatures between Swakop and Walvis Bay. Walvis Bay is always a little bit warmer, isn't it? Okay, then Katima Mulilo 17 and 36, Ondangwa 19 and 36. Then Ochivarongo 16 and 33, with Rehoboth 14 and 29. And last but not least, Keetmanshoop 10 and 32. And we've got absolutely nothing for Gobabas and Beitapos.
Niks. For some other reason. Hulle het van die The Met aardbol Office verdwyn. left them out. Hulle is af van die aardbol. You've got to collect that info, isn't it? And you know, that's what I love about the Met Office. If they don't have the info, they won't give you the info. They won't thumbsuck it. Ja, die ouens het weer gesondig in daai twee dorpe toe op besluit hulle haal hulle van die padkaart af. Ja. Hulle bestaan nou nie meer nie. Claudia, jy gaan nie net wegstap sonder om vir mense te sê waar jy in die hande kan kry. Dit maak nou nie of hulle wil dans of hulle nou 'n koek bak. We gee vir ons jou Cell number. telefoonnommer, Kaufeee. Jy kan hom ook daar intik. Right. Ek terwyl jy hom lees. No, don't worry. I'll Good. just Is he type okay? it as we go along. Goed, Claudia gee hom vir ons. 081 147 9881 Okay. for both cakes and dance. 081-147 9881. 9881. Daar het julle dit. Dis nou vir die kyk and treats en ook vir die dansstudio. Is jou dansstudio net bekend as dansstudio? Dance for fun. Dance for fun. Yes. Daar het jy dit vir julle wat rock and roll wil It's doen. in the comments section. Just Ja. go and check it out. Goed. We've got two more comments Yes, coming yes, yes, through. ja, nee, dis- Roon Besaidnout sê, nee dankie, moet my nie vir meer as 'n week in die see los nie. Ha ha ha. Okay, en Karretjies Karsten sê, dankie julle vir 'n cool program. Thanks en mooi naweek. Baie dankie Karretjies, and those are the comments for today. Ja, ek moet dan met die veldbrande groep, die WhatsApp groep Veldbrande in Namibia. Ja. Het dankie gesê vir almal wat gehelp het met die brande by Reebot, maar daar is ook 'n groot versoek. Wees op die uitkyk, wees bewus van wat aangaan op jou plaas, op jou grond, en indien daar brande is en jy's binnekant die bestek van daardie brande en jy kan gaan help, asseblief ouens, gaan help. Dis maar net 'n groot noodroep. Aan die ander kant 'n groot dankie vir die wat dit wel gedoen het. Ons sê sterkte ook vir die burgemeester van Reebot wat gehaas is Kaapstad toe met 60% en meer brandwonde vir hom en 'n vriend van hom. So baie sterkte vir hulle. Ons dink aan hulle. Strong. Voor ons vir jou tot sien sê, jy's alweer op pad lughawe toe, op pad ooste toe, waarna toe ook al? Skotland. Skotland. Dis nie En dan sal ons so 3 weke daar wees en dan seil ons afkom door. ja. Okay. As jy in Skotland is, wil ons 2 foto's hê en 2 WhatsApps. En as jy vir ons kan stuur is whisky en aardappels. Want die Skotte trek mos in die donkerte agter die aardappels aan. Soos te baie sterkte vir jou. Dis reg, dankie. Goed. Kaufeee, dis al van my. That's all from us. Thank you very much, Claudia, Rousseau. Ja. And Dirkas and myself, we're going to have a more relaxed weekend. Ja. You can really look forward to Tuesday's show. Ja. Hello. Ja, daar's iets. Something special coming up on Tuesday. Don't miss it. Ja, ek gaan niks sê nie, maar dis waar ons gister was, maar ons And gaan dit vir Monday. jou wys. En ja, so. Monday we've got some cool interviews. Goed. Sterkte julle. Dankie. Lekker dans, lekker koekbak. Dan sê dankie. Mooi vlug, mooi vlieg en sterkte vir die toekoms. Okay. Dankie. Cheers julle baie. Cheerio. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.